Twins het vandag is Kyle Sekonne en die man wat hom gaan begelei vanoggend is Lucas Heinen. Baie welkom. Nou, baie dankie. Ons voel baie welkom hier by julle vandag. Vertel ons gekortliks, Kyle, waar het jou sangloopbaan begin? Wel, ek het begin, ek kan onthou, ek het op skool begin met my sangloopbaan. Ek het daar as kind sang gehad en ek kan onthou my maat my sangklas toe gestuur want ek was totaal en al bang en vreesbevange in die lewe. So toe besluit my ma, nee, sangklas toe met jou. En van toe af sing ek en dat ek nou nog vandag sing en ek is baie bevoorreg om nou nog te doen wat ek van kleins af al gedoen het. Een van die dae gaan jy Nederland toe. Vertel ons hoekom. Ja, ek gaan een van die dae Nederland toe en ek was genooi of ons was genooi, daar's twee van ons wat uit Suid-Afrika genooi is as alumni studente van Stellenbosch Universiteit. En ons gaan nou oorgaan so Holland toe vir die met die Koningsteater maatskappy. En met hulle is ons nou besig om te skryf in Afrikaans en hulle is besig om te skryf aan daai kant en dan gaan ons nou die twee tale in een produksie saam smelt dat ons daardie ervaring vir die mense aan daai kant kan gee. So ons gaan dan reg oor Nederland toer met hierdie produksie en dan met die moontlikheid dat die produksie terugkom Suid-Afrika toe sodat hulle dieselfde ervaring wat ons gehad het kan hê en dan ook kan sien hoe Afrikaans gebruik word hier by ons en ons kan sien hoe hulle taal Nederland dan gebruik word by hulle. Wow, ons kan nie wag nie, maar ek kan nie wag vir jou optrede nie. Die verhoog is jou nou. Baie dankie dat jy gekom het. Dit was heerlik om met jou te praat. Nou, baie dankie. Ek ken 'n ou liedjie. Ek ken 'n ou liedjie. Van swerwers sonder rigting, van soekers wat nooit vind en eindelik was almal maar net kinders van die wind. Ek het lank al emigreer na 'n kamer in my kop. Van daar af hou ek versigtig die wêreld om my dop. My kamer bied 'n skuilte as die storms daar buite woed. My kamer ken geheime, my kamer ken my goed. Beskut my teen 'n wêreld waar ek ongemaklik leef. Bevry my van bagasie en laat my rustig wees. Die wêreld is my woning nie, toos jy sal verstaan. Ek reis al meer na binne tot die tyd word om te gaan. Tyd word om te gaan. Om te gaan. Tot die tyd word om te gaan.